Dis ontstellend om te dink dat 4 uit 10 mense in die wêreld nog nooit die voorreg gehad het om die evangelie van verlossing in Christus te kon hoor of enige kontak met God en sy woord gehad het nie. Hulle het dus nog nie die geleentheid gehad om vir Christus te kon kies nie. In Matteus 24 vers 14 sê die Here Jesus dat die goeie nuus van die koninkryk eers aan die hele wêreld verkondig moet word voor die einde kan kom. As die Here Jesus dan sy disippels in Matteus 28 vers 19 voor sy hemelvaart groet, sê hy vir hulle om na al die nasies te gaan en die mense sy disippels te maak. Johannes 3 vers 16 sê dat ons God se liefde vir die wêreld sien in die Here Jesus se kruis. En dan sê 2 Petrus 3 vers 9 dat die Here nie wil hê dat een mens verlore moet gaan nie. As Jesus aan die kruis sy lewe vir almal gee, sien ons God se hart. Die Here wil hê dat elke mens gered moet word, ook daardie mense wat net wil afbreek en vernietig. Romeine 16 vers 26 sê dat die evangelie reeds in Paulus se tyd aan alle nasies verkondig is, maar dit beteken nie dat alle mense in ons tyd die goeie nuus van verlossing gehoor het nie. Christus kan enige oomblik kom, maar elke oomblik wat daar is, kan ons nog gebruik om die goeie nuus van verlossing in Christus met ander te deel. Het jy God se hart vir die redding van alle mense? En wat doen jy om hulle by Christus te kry? Moet jy nie dalk begin bid dat jou hart meer soos God se hart sal word nie?